As ek vergeet om dit vir jou aan te stuur, kan jy altyd vra. Kyk, kan almal die screen sien? Ja. Goed. Right, vektore. Chris, jy het ook begin met vektore, né? Ja, oom. Ja, ja, oom. Jy gaan nou net gou jou kop moet buig oor die volgende, net gou net die volgende net bietjie moet net jouself kanaliseer op die volgende. Net die hoofstuk in twee dele probeer deel in jou kop. Die eerste deel gaan oor vektore wat nie in ewewig is nie. En die ander deel gaan oor vektore wat in ewewig is. Nou, ek wys net vir jou prentjie die verskil. Sien nou maar hier lê 'n klip. En iemand trek in daai rigting met 50 Newton. En iemand tel die klip op of trek die klip op met 30 Newton. Dan gaan die klip beweeg, né? En sal jy saam my stem, die klip gaan min of meer in daai rigting beweeg. Ons noem dit F-res of die resultante krag. Met ander woord, as die klip in beweging is of die voorwerp in beweging is, dan is die kragte nie in ewewig nie. Hierdie vektore is nie in ewewig nie. Okay, in hierdie geval is hierdie vektore kragte. Nou ek skiep 'n gedeelte van die hoofstuk. Ek skiep die teorie oor wat 'n vektor is en wat 'n skalaar is. Ek gaan nie eens aandag daaraan gee nie, want dit is 'n stukkie wat jy moet leer. So hierdie twee vektore is nie in ewewig nie. Of die kragte is nie in ewewig nie. Daar kan ook 'n ander prentjie wees. Sien nou maar iemand vat 'n voorwerp soos 'n klip en iemand trek in daai rigting met 'n sekere aantal krag. En iemand trek in daai rigting, kom ons sê dit was 5 Newton en hierdie is 3 Newton, dan kan iemand dalk afwaarts trek met sê nou maar 7 Newton. Op so 'n manier en teen so 'n hoek laat die klip stil staan. Met ander woorde, al hierdie kragte is in ewewig. So jy's nie beweging nie. As jy nie beweging is nie, dan is my kragte in ewewig. Nou, ons gaan volgende week na jou kragte in ewewig kyk. Maar ons 'n bietjie wiskunde wat ons moet byleer wat jy nie in graad 10 gedoen het nie. En ons gaan vandag kyk net na kragte wat nie in ewewig is nie. Right. Jy gaan ons. Ek gaan nou by die som uitkom. Kom ons kyk net gou na die volgende konsep. Hier is my voorwerp in die geval van 'n klip whatever dit is weer. Sien nou maar iemand trek aan 'n tou of oefen 'n krag uit van sê 50 Newton en daar's 'n hoek hier van 30 grade. Met ander woorde, iemand is nie besig om die voorwerp perfek regs te trek nie, maar teen 'n hoek. Wat doen daai ou eintlik? Wat hy eintlik doen is, hy oefen 'n krag regs uit en hy oefen 'n opwaartse krag uit. Daai skuinstou wat trek, lig of probeer die klip ewens optrek en hy trek hom na regs. Nou daai twee komponente word jou horisontale komponent genoem. Ons noem dit gewoonlik X en daai komponent is jou vertikale komponent. Ons noem dit gewoonlik Y. En dit het julle almal gedoen, hè, behalwe Margo en Joanne. Ja. So wat ek nou wil hê ons moet doen is, as ek nou 'n boksie het en ek gaan nou 'n krag daar toepas van sê maar 100 Newton teen 30 grade. Dan wil ek net hê ons moet eers my horisontale komponent en my vertikale komponent kan uitwerk. Met ander woorde my x-komponent en my y-komponent van daai krag. Nou voor ons die som aanpak, kom ons doen net gou 'n bietjie revision van trigonometrie. Sien nou maar ek het hierdie driehoek en daai is alfa. En kom ons sê hierdie sy is y en hierdie een is x en hierdie een is 100. Wie kan x bepaal? Sorry, ek moet daai hoek dalk vir jou gee. Kom ons hou 30 grade. Wie kan onthou om x en y te bepaal? Cos van 30 grade is aangrensend op skuins. As ek met 100 deel maal, dan kry ek 100 cos 30. En dit is x. Wat's dit? Is 50 wortel 3, né? Maar jy gaan vir my ongelukkig nie dit kan gee nie. Jy moet vir my desimales gee. Kan jy sien dat dit 86,602 is? Newton. Het almal dit reg? Kyk gou daar, vat gou jou calculator punch gou in. Oom, is dit nie 86,063? Is jou calculator op D vir degree? Ja, nee. Calculator is verkeerd. Tik die ander getuig gou in. Ja, ek het dit gekry.
Ek gaan weer 100 kos 30 in, Chris. Sluit die hakkie. Oom, ek kry nog 86.06025. Ons kry dit ook. Ja. 86.60254033. Maar ek het nou net 3 decimales net neergeskryf. Ok, as jy het wil reg afrond, is dit net 86.602 decimales, nee, is dit reg? Ok, en dan, wat is die y-komponent? Kyk mooi, sin van 30 is teenoorstaande op skyns. En dan maal ek met 100 reg deur ook, en dan kry ek y as 50 newton. Nou, jy moet eintlik die volgende onthou. Die x-komponent is in daai rigting. Ons noem dit oos. Onthou, 'n krag is 'n vektor en daarvoor moet ek rigting bygee. En die opwaartse krag is eintlik noord. Nee, jy 'n geografiese assestelsel vat, noord, oos, suid, wes, dan is die x-komponent oos, regs is oos en op is noord. Ek wil hê jy moet gou-gou 'n screenshot neem van daai, want daai gaan vir jou wys om jou trig te doen wat jy laas jaar geleer het, net so 'n bietjie revision. En dis hoe ons die komponente gaan uitwerk, maklike trigonometrie. Volgende week doen ons trig wat jy nog nie gedoen het nie. Ja. Kan ek aangaan? Ja. Goed. Right, hier is die som. Daar's 'n krag van 100 newton wat op 'n voorwerp teen 60 grade met die horisontaal uitwerk. Gebruik jy gegevens en bepaal die horisontale en vertikale komponente van die krag. Nou ek gaan net 'n driehoekie teken om myself te help. Die driehoekie is eintlik net die driehoek hier. En hierdie geel gedeelte is my horisontale komponent. Jy noem hom die krag se x-komponent. En die blou gedeelte is my opwaartse komponent. Dit is die krag se y-komponent. F staan vir force. En hierdie toegepaste krag daar is 100 newton. So, gebruik gou vir my 'n calculator en werk vir my die x-komponent uit. Jy gaan altyd onthou die x-komponent is die krag maal cos van die hoek. En dan die y-komponent gaan jy onthou as die krag maal sin van die hoek. Ons antwoorde gaan net omruil, want ons werk nie met 'n ander hoek. Kyk of jy by die x-komponent 50 newton oos kry en kyk of jy by die y-komponent, ek dink hy moet dan 86.60 newton noord wees. Is dit reg? Ja, kyk gou daai, en dan screenshot jy dit. Kom, praat gou met my. Dis uiters maklik. En van julle het dit al klaar by die skool gedoen, ne? Chris, het jy al so iets gedoen by die skool? Ja. Jamie? Ja, soortgelyk, ja. Soort van? Ons het laas jaar in wiskunde gedoen, maar nog iets kan ook. Ja. So Jamie, jy het ook nie nog dit in Skynet gedoen nie, nee? Nee, ons het, maar ons het dit meer op 'n soos normale kartetiese vlak gedoen, waar al die soos goed gekoppel is, en dan het jy 'n resultaat wat jy uitwerk. Ons, ons kom nou daarby. Ek sien die uitslaan wel uit, okay. Okay, maar nou, dit is way te maklik hierdie, way te maklik. Wat ons moet kan doen is, ons moet iets kan doen soos volg. Ek het nou 'n boks daar of 'n voorwerp. Iemand trek in daai rigting teen sê maar hoek van 40 grade, 60 newton. En iemand trek in daai rigting sê maar 30 newton en hierdie hoek hier is 50 grade of 90 grade of 60 grade, whatever. Dan gaan die boks in daai rigting beweeg en ons moet daai krag uitvind. Ek gaan vir jou wys om dit te doen. So nou sou nie net een ouer trek aan die klip nie, maar daar's nou 'n ou wat aan die ander kant ook trek. En dan moet ons met komponente daar kan werk. OK, kyk gou hierna. Dis wat jy gele gedoen het, né, Jamie? Ja. OK, nou moet jy baie mooi kyk. Hierdie somme kan probleme veroorsaak. As jy nie mooi volg wat om te doen nie. Ek gaan vir jou 'n metode leer.
kwart nie soveel oor hierdie som nie. Jy moet 'n metode snap. So kyk gou mooi, hier's 'n voorwerp hier in die middel van die kartetiese vlak. Daar word 'n krag van 150 Newton teen 'n hoek van 60 grade noord van wes toegepas. So hier is my blou krag. Hy is 150 Newton en daar's 'n hoek van 60 grade in daai rigting. 'n 60 grade noord van wes. En dan is daar 80 Newton krag op dieselfde punt en hy word getrek teen 55 grade, né? Kom staan op 60 grade. O, oh, sorry. 35 grade. Kyk gou hierso. Kyk gou hierso. Kyk gou na hierdie. 'n Krag van 80 Newton op dieselfde punt teen 35 grade vanaf noord. Nou 35 grade vanaf noord is daar. Daai is 35 grade. Sien jy? So daar bly 55 grade oor op daai stukkie. Kom ons bespreek net gou dit voor ons die som ingaan. Kyk gou na hierdie assestelsel. Noord, oos, suid, wes. As ek nou vir jou 'n krag hier sit en ek sê vir jou hierdie hoek is 30, kom ons maak nie hierdie hoek nie, kom ons vir die ander hoek. Kom ons vir die maatjie daar. Die hoek hier is 60 grade. Dan kan ek hierdie krag van sê nou maar 50 Newton, kan ek op verskillende maniere aandui. Nou kyk gou baie mooi. Daai krag is 50 Newton en jy kan sê, kyk gou mooi, hierdie is mos noord, oos, suid, wes. Oeps. Is my klank nog goed? Ja. Jy kan daai hoek aandui as 60 grade wat suid van wes. Ek kan nie daarvan nie. Want dis nie geografies nie. Party boeke sê ook 60 grade onder die negatiewe x-as. Dis ook nie lekker nie. In geografie en in hierdie werk werk ons altyd van noord af antikloksgewys. So kan iemand vir my sê hoe groot daai blou hoek is? 210 grade. Dis 210 grade. Hoekom? Hierdie eerste stukkie is 90, dan is daar nog 'n 90. Dit vat ons 180 en dan sit ek nog 'n 30 bly. 180 plus 30 is 210. So in plaas van om suid van wes of noord van oos of sulke goed te skryf, hoef jy net te skryf 210 grade. En baie boeke skryf peiling by. Peiling is maar net om te dui vanaf noord. Maar al die memos aanvaar net 210 grade, want dis 'n geografiese rigting. Okay, as jy by. So toe hulle vir ons gesê het teen 35 vanaf noord, toe weet ek dis daai hoek wat 35 grade is en toe daai enetjie wat oorbly is 55. So dit maak nie saak nie, daai stukkie wat oorbly is 55, dit word vir jou gegee. Right. Nou, hier is die metode. Hulle wil eers die eerste som wil hê. Okay, kom ons doen gedit. Die horisontale en vertikale komponente van albei vektore van albei kragte. So kyk hoe doen ek dit. Krag nommer 1 se x-komponent is gelyk aan wat? Kan iemand onthou of dit sin of kos is? Kyk mooi na krag 1 se y en krag 1 se x. Nou is baie maklik om te onthou. Die x is aangrensend, so dis kos en die y is oorstaande soos 'n sin. So dis altyd die krag wat 150 Newton is maal wat kos van die hoek en daai is 75 Newton en die x-komponent is in die rigting. Hy trek om daai rigting. Kan almal sien as jy 'n krag in hierdie rigting toepas, dan gaan hy die blok links trek en die blok opdruk. Is dit reg? Is dit logies, Margo? Hallo? Ja. Kyk mooi, hier's 'n punt en iemand trek om in daai rigting teen 150 Newton. So wat hy eintlik doen is hy trek om links of wes en hy trek om op, né? Ja. Almal by. Chris. Ja. Ja. Right, awesome. En Joanne? Ja, ek by. Okay. So, hoe het ek 75 gekry? Ek het 150 kos 60 my kalkulator getik. Toe kry ek die x-komponent, dis 75 Newton is links of wes, Amerika is links. Dis die weste.
Right, kom ons help gou mekaar met die y-komponent. Die eerste krag, krag nommer 1, sy y-komponent is die krag maal sin van die hoek. Kan iemand vir my antwoord daar gee van 'n kalkulator af? Chris, toets gou jou kalkulator. Geef my 3 desimales. 129,04. Kijk, daar is 3 decimales, nou. Nou, in die som sal ek, ons moet nou in elk geval afrond na 2 decimales toe. So, dit is 129,90 newton. Kan iemand vir my richting gee vir die y-komponent? Hallo? Opwaarts. Hierdie krag is opwaarts. Noord. Noord. Ja, kijk gewoon mooi. Alle krachten wat opgaan is noord. Al die krachten wat opgaan is noord. Al die krachten wat afgaan is suid. Al die krachten wat rechts gaan is oos. Al die krachten wat links gaan is wees. Julle weet wat hierdie ding is, nee? Noord, oos, suid, wees, nee? So alles wat opgaan is noord, alles wat afgaan is suid. Alles wat links gaan is wees, alles wat rechts gaan is oos. Is jy nou by, mevrou Krutsener? Wat ek kan jou nie hoor nie. Wat is een oom? Albei. Ek is ook by. Ok, awesome. Ok, nou wat? Nou moet ek nog die tweede kragse x-komponent doen. En ook die tweede kragse y-komponent. Ok, volunteer, wie gaan vir my sê om die tweede kragse x-komponent te kry? Jy kan een driehoekie gaan teken daar. Daar is die y-komponent en daar is die x-komponent. Wat is die x-komponent? Praat gebied harder? Sorry, ek kan praat. 80 kost 55. Goed, antwoord. En iemand geef my die y-komponent? 80 sin 55. Mooi. En iemand werk dit uit? Die antwoord is, by die eerste een, 45,886. So, dit is 45,87 newton. Richting. Oos. Oos, 8,9. Oos, nee. Kan jy sien is oos? Kijk gaan mooi na hierdie rooi krag. Die rooi krag, wat ek nou pink gaan kleur, trek die voorwerp rechts of oos en hy lig hom op. Noord, nee. Ja. So as jy, as hier, as daar jou bedkassie is, en jy vat die touw en jy maak hom vas, en jy oefen 80 newton uit, teen een hoek van 55 grade, dan lig jy hom eindelijk op, en jy trek hom rechts. Nou. Goed. Help my gaga. Antwoord vir 80 sin 55? 65,53. Newton, richting asjeblief. Noord. Noord. Ja. Ops, ok, Chris is jy by. Dit was stap 1. Stap 1 is om jou kragte in komponente op te deel. En jy kan gou daai afneem vir jouself, dat jy dit het. Chris, werk jou maaikie nou nie? Daar was nou mense in my kamer. Right, dis stap 1. Wat het ek nou, stap 2? So wat ek nou eindelijk vir jou wil hê, ek wil gif jou 'n prentjie teken, wat jy nou nie self gaan teken, altyd nie, maar ek wil net vir jou verduidelik wat hier aangaan. Hier is nou die voorwerp. Nou, daar is 2 horizontale kragte. Nou, een van hulle trek wes
met 75,0 of net 75 Newton. Ja. En die ander een trek oos met 45,89 Newton. Sien julle? Dis hierdie twee horisontale kragte, x-komponente. Dan is daar twee y-komponente en hulle is albei noord. Een van hulle is 129,9 en die ander een is 65,53. Dis wat gebeur. Twee ouens trek die voorwerp op, een trek om regs, een trek om links. So stap 2 gaan wees. Stap 2. Ek wil weet, wat is die resultant van die x? En wat is die resultant? Resultant is net result. Wat gebeur as ek die x'e saamsit? En wat gebeur as ek die y'e saamsit? Nou moet jy baie mooi kyk. Jy moet nou rigtings kies vir positief en rigtings vir negatief. Obviously. Die groter waardes gaan ons kies as positief. Ek gaan obviously my opwaartse gedeelte as positief kies. Hoekom? Albei kragte is noord, opwaarts. Dan moet ek kies, dit beteken syd is negatief. Noord is positief, syd is negatief. Op is positief en af is negatief. Dan moet ek kies, gaan ek links of rechts positief kies? Ek kan enigeen kies, maar ek gaan besluit op wes positief te kies en oos negatief. Hoekom wes is groter as oos? Nou hoef ek te worry oor negatieve getalle nie. Nou. In so'n geval kan mens kies wat sien is positief en negatief, altyd. Nou, jy kan kies, jy kan altyd kies. Jy kan altyd kies. Jy kan nou nie alles positief maak, he? Maar jy kies op of af as positief. As jy op positief is, is jy af negatief. Dan kies jy rechts of links positief. As jy rechts positief is, is jy links negatief, enzovoorts. Maar kyk gou mooi voor as daarby kom. Ek gaan net gou-gou 'n vergelyking kies skryf, want in fysika as jy nie 'n vergelyking skryf, jy kry nie punte nie. Die result van die x'e is die eerste x-komponent plus die tweede kragse x-komponent. En die result van die y's, of die resultant van die y, is die eerste y-krag plus die tweede y-krag. Dan moet een plus tussen die twee staan. Hoekom? Jy plus die kragte by mekaar. Een gaan net in 'n ander teken nie. So kom ons kyk, wat is die resultant van my x'e? Wat is die eerste x-krag? Well, hy is 75 wes en ons het wes gekies as positief. So hy is 75 Newton plus, en dan wat is die tweede x-krag? Dis 45,89. So hy is negatief, minus 45,89. Eindelijk trek jy nie die twee kragte van mekaar af. Dit is eindelijk so makkelijk. As iemand rechts trek met 50 Newton, iemand trek links met 30 Newton, dan is die resultant 20 aan die sterkste kant. Dis wat jy doen, maar jy moet een formule skryf, een methode skryf vir dit. Kan iemand van my daar antwoord gee sonder calculator? 29,11. En wat die richting, Chris? Wes. Wes. En nou die twee eie is albei noord, so dis plus, lekker by mekaar. 129,90 plus 65,53. En Chris gaan vir ons weer die antwoord gee. 195,49. En die antwoord is noord. Bang. Stap 2 is klaar. Okay, want is ek op pad? Ek wil die resultant weet. Stap 2 is klaar. Okay, wat ek nou wil doen is, ek wil net gou hierdie goedjies 'n bietjie kleiner maak, want hulle gaan nou te veel van ons spasie vat. So, miskien moet jy gou 'n screenshot neem van daai, en dan maak ek gou daai kleiner. Dis stap 2 is gedoen. Nou moet jy baie mooi kyk. Daar's 3 stappe om die resultant te kry. Die eerste stap is, kry vir my die x en y komponente of die horisontale en vertikale komponente van albei kragte. Stap 2 is, kry die result van die x'e, plus die x'e by mekaar, plus die y'e by mekaar. Onthou net die tekens. En dan stap 3, Joost, dis nou 'n bietjie klein, hè? Kan jy dit sien hier wat ek skryf? Stap 3. Ons gaan net gou-gou 'n prentjie teken van wat aangaan. Kyk gou mooi. Ek wil net gou 'n prentjie van daai result teken. Die prentjie van die result lyk so. Kyk nou baie mooi. Daar is 'n x-komponent van 29,11 wes. Daar gaan hy. 29,11 wes. Dan gaan dit
opwaarts 195,49. Nou, jy mag hom hier teken as jy wil, opwaarts van 195, of jy kan hom daar teken op die eie as opwaarts. Dit maak nie saak nie. Die eerste een wat ek eerste geteken het, word 'n kop en stert metode genoem. Wie gebruik dit? Ons doen ook. Ok, nou is het soms so. Jy trek die een en dan die ander een boop om, en dan die resultant is net die krag daar. En dis makkelijk, hoekom? Dis Pythagoras. Die resultant is die vierkantswortel van die een as 29,11 se kwadraat plus die ander een 195,49 kwadraat. En dan stik dit in. Nou rede hoekom ek net met twee desimales werk, want dit was vrae reg in die begin gewees. Anders sou ek nooit afgerond het nie. As hulle nie vir my die vrae in die vraag begin gevra het nie, dan hou ons 4 of 5 desimales ons rond nie so vinnig af nie. Doen gou daai op 'n kalkulator. Almal. En dis 197,6454. En dit gaan vir my 197,565 Newton wees. Kijk, goed. Amper klaar met die stukkie. Kijk of julle allemaal daar kry. Dis die resultant. Die result is 197,65 Newton. Nou moet ek nog net die richting. Hallo? Wat die richting? Ek soek hierdie richting. Van noord af, soek ek daar om. Nee. 330. Hoe weet jy dit? Ja. Ok, jylle soek goed. Maar, ek gaan dit net gauw op 'n ander manier doen. Ek dink, het jy wat gebruik? Nee, ek het nou net die vorige dan... Nee. Dit gaan definitief 330 wees nie. Ja. Kijk gauw na die alfa hoekie wat ek ingesit het daar. Jy kan ons gewone 3 gebruik en sê tan van alfa is teenoorstaande 195,49 op aangrensend van 29,11. Dan werk gauw vir alfa. Alfa is shift tan. Daai. Shift tan. Ons gaan lekker baie wiskunde doen by ons fysika en lekker min leer. En by chemie? Chemie, baie somme ook. Wie kry daai antwoord? Ek hom. Ek het hom. Ok, so wat ek gaan doen is, eintlik, ek gaan net sê, 90 plus nog een 90 is 180 plus nog een 90 is 270 plus die stikkie. Nee, dis mos 0 grade, 90 grade, 180 grade, 270 grade, dan kom ek weer by 360 uit. Want dit werk anders as 3, dit werk kloksgewys richting. So, ek gaan net sê 270 plus answer, of my answer dat ek daar plus 270. 351,53 grade. 351,53 grade. En dis al wat ek gaan gee, net die grade antwoord. Anders moes jy gesê het, jy kon ook gesê het, kyk mooi, 81,53 grade noord van wes. Dis ook korrek. Want dit is 81 grade noord van wes. Ja. Maar ek worry nie daar, want dit is vir my baie makkeliker om net die richting te gee in grade. Dit is huge somme en baie punte. Hoeveel punte sal mens byvoorbeeld vir so'n som kry? Jy sal waarskynlik 4 punte in die eerste gedeelte kry en nog 4 punte in die tweede gedeelte. So stap 1 is 4 punte, stap 2 en 3 saam is nog 4, 5 punte. Okay, thank you. Ja. So aan die einde van die jaar kry jy nie altyd so baie van dit nie. Jy gaan nou in die begin van die jaar in die maand baie van dit kry. Dit is baie punte. Graad 12 kinders kry nie meer dit in eksamen nie. Hulle kry 'n bietjie ander goed. Alright. Kom ons begin weer. Dis dieselfde som. Ah, in die weer. Het julle almal 'n screenshot gevat van die vorige een? Ja. Awesome. Right.
ons gaan nou precies diezelfde stappen deur oefen. Ons gaan net dit vandag doen, volgende week doen ons nieuwe trig wat jy nog nie gedoen het nie, om ewewig goeders te doen. Volgende week is werk is een klein beetje moeiliker. En lekkerder. Kijk gaan mooi, hier is twee krachten. Kom ons sê, hierdie ene is kracht nummer 1, en die groene is kracht nummer 2. Nou moet jy baie mooi kyk. As jy enige van die krachten op enige van die asse sien, soos op die X-as of op die Y-as, soos daaine, dan is het uiters, uiters makkelijk. So wat hier gebeur is, hier is een voorwerp, iemand trek direct noord met 100 Newton kracht, en iemand trek in die richting daar met 120 Newton, en die hoek daar is 40 graden. So dis wat hier gebeur. Dis maar net een prentjie van dit, daar is my voorwerp. Onthou, dit kan enige vector wees, dit kan spoed ook wees. Met andere woorde, die wind waai 100 km hier noord, en dan is daar kracht wat toegepast het, of een ander stroom vloeit in 120 meter per seconde in die richting, en dan kan jy resultaat kry. Hoef jy nie kracht te wees nie, dit gaan 90% van die keer kracht te wees. Kan enige vector wees. Maar ek kan jy nou sê, jy gaan met kracht te werk. Ok, kyk of jy dit verstaan. Die F1 kracht is uiters makkelijk. Sy X-component is net 0 Newton. As jy iets rechtop trek, straight up, dan trek jy om die links of rechts heen. So die opwaartse kracht het nie een kracht naar rechts of een kracht naar links. Dit is alles 0. Nee. Sien jy dit? Die kritsingers. Ja. Ja. Jamie en Chris? Ja. Nice. Uiters makkelijk. Kan enig iemand vir my sonder om 'n berekening te doen, sê, wat sal die eerste krag se y-komponent wees? Nou. Y-komponent, die opwaartse komponent. 100 Newton. Ja. Woord. Nee. So, hy het nie 'n hoek nie. So hy hoef nie eens te bereken, jy kan hom sien. Daai krag is opwaarts, 100 Newton, Newton en noord. So daar is geen berekening. Dit maak jy so makkelijk, en hulle hou daarvan om dit te gee, vir die eenvoudige rede, hulle hoef jy net 1 punt vir dit te gee, want daar is niks werk wat jy gedoen het. Nou. Ok, nou die groen krag, hy het 'n x-komponent. Nou ek gaan net vir myself die lewe makkelijk maak, en daar 'n driehoekie inteken, en sê, daai is my F2 se y-komponent, hy is afwaarts, en daai is my F2 se x-komponent, en hy is na rechts. Want as jy iets so skuins aftrek, trek jy hom af en rechts. Right, help my gaan met die x-komponent, sin of kos? Kos. Kos. Dit is die krag, 120, maal kos van die hoek 40. Wat is hy? 91.23. Kan jy geef my nog decimales, geef my 4 decimales. Dan is het 91.9253. 91.9523. Kijk of allemaal dit kry. Ja. Ja. En dit is Newton, en enige richting asblief? Oos. Ja. Oos. Jy mag rechts gebruik, it's not wrong. Maar as hulle vir jou so prentjie gee, met ander woord, hulle vir jou klip gegeet en die kragte ingesit, nie op 'n asse stelsel nie, dan kan jy rechts en links goed gebruik. Maar jy het hulle reeds vir jou asse stelsel gegee, en daar vir jou ingemaak met noord. Verstaan jy? Dan moet ek maar hulle richtings volg. Maar oos is nie so moeilik nie. Dink net, jy weet mis nou hoe werk 'n wêreldkaart. Die ooste is na rechts en die weste is na links. Amerika is die weste, dis links. En die ooste is in Indiese kant toe en dis oos. En dan noord is Noord-Amerika, en suid is Suid-Amerika. Oom? Ja? Die 9, 5, 2 moet, die 5 en die 2 moet omgeruil word. Okay. 9, 2, 5. Alright, goed. En dan kan enig iemand vir my help met sy y-komponent. Dit is 120 sin 40.
77.1345. En richting asseblief. Suid. Suid is af. Die suidpool. Is af. Oké, okay, is dit makkelijk? Dit is stap 1 geweest, né? Step 1. Wat is stap 2? Result. Nou, ons met die result kry van dit in stap 2. Ek gaan dit kleiner maak, of ons een klein beetje spasie te gee. So, stap 2. Stap 2 is, wat is die resultant van al my x'e? Jy moet een formule skryf daar. Dit is die eerste krachtse x plus die tweede krachtse x. Kan ons gaan gaan mekaar help daarmee. Die eerste krachtse x is net 0, ne? Plus, en die tweede krachtse x is oos. Ne? So ek gaan oos positief maak. En obviously gaan ek ook suid positief maak. Hoekom? Nee, ek gaan nie suid positief maak. Dit is nie verkeerd nie. Kom ek sê, dit is nie verkeerd nie. Maar ek hou daarvan om my grootste waardes positief te maak. En noord is groter as suid. So, dit is maar net een gewoonte wat jy aanleer. Dan hoef jy nie te sukkel met negatieve waardes nie. So, opwaarts, noord is 100 en suid is 77. So, ek kies die groot een as positief. En daar is net 1 na rechts, die ander is nie. So, dis die, die F2 se x-komponent is 91.9253. En daar antwoord kan allemaal doen, dis 91.9253. Kyk mooi, ek rond nou nergens af nie. En dan moet jy die result van die eie kry. Dit is die een kracht se eie, plus die ander kracht se eie. Ok, nou, die eerste kracht se eie waarde is 100. En dit is positief. 100. Plus, die ander kracht is negatief, want hy is suid, en hy is minus 77.1345. En daar antwoord is 2 en wat? 22, wat, Chris? 8655. Newton, noord. Nou. Hoe weet ek die noord? Want noord is positief. Ek het noord gekies as positief. Goed. Stap 3. Stap 3 is net gauw vinnig, en dit is baie belangrijk dat jy dit doen, nie vergeet. Ek wil net gauw prentjie. As ek nie prentjie het, nie sukkel ek. Die prentjie is 91.92 oos. So hy is daai richting. Né? 91.9253. En dan is hy ook noord. Ek kan hem nou net noord maak, hier ook, of van die punt af noord, as jy wil. Die noord is die baie nie, so ek gaan die geraden kleiner maak, anders gaan het swak lyk. Die noord is net 22.86 iets, en my result lê daar, F-res. Nou die rede kom ons vektore eerste moet doen, is jy gaan komponente van kragte moet toepas voor jy versnelling goed kan uitwerk, so jy moet eerst die komponente leer. Maar ek is hier, ek kan het maar leer, voor jy nog iets doen. Kan iemand van my help met F-res? Dit is die vierkantswortel van 91.9253. Ek gebruik 4 decimales, want ek is nergens gevra om het te doen nie. Plus, so ek mag nog nie afgerond het die, plus 22.8655 se kwadraat. En dit gaan altyd meer as 91.9 wees, want dit is Pythagoras. So die kwadraat plus 22.8655 kwadraat. Ek krijg 94.73. Ok, nou moet soek ons net richting. Ek gee so 'n half minuut. Dink gou-gou oor hoe jy daai richting gaan kry. Jy kan ook, wil jy ook 'n paar minuut hê om die som actually af te skryf? Of screenshot julle nie? Jamie? Ja, meneer. Ja, oom. Wil jy afskryf of kyk? Ek het screenshot of van gegeven. Oké. Awesome. Right, wie gaan my help met richting?
Oh, ek gaan net gou daai hoekie alfa maak. Dan kan ek skryf tan alfa is teenoorstaande op aangrensend 91,9253. En dan doen ek shift dit. Dat is een andere manier om het ook te doen. Als je nou uit ontdek dat je andere manieren kon gebruiken, is fijn. Ja? 13,9682. Oké. Zo, kijk goed zo. Jij kan ook gebruiken 13,97 graden noord van oos. Of je kan het daar ook gebruiken. In daar ook is 90 minus de answer. Wat is dit? 76,03 graden. Dat is awesome. Ek gaan net gou hierdie ding skuif, dat jy 'n ordentlike screenshot kan neem van ons. Daar. Drie stappe. Right. Ons het gedoen wat ons wil doen vanavond, ek gaan nog vir jou een nieuwe dingetje wys. Een klein dingetje. Nou, dus kyk, hier is nog een som. Neem gou een screenshot van hierdie som. Misschien moet ek gou dit vir jou hierdie wys, dan kan ons volgende keer daar weer raak. Net gou iets hierso wys, net iets hierso. Hier is nou drie kragte. So jy gaan nou krag nommer 1, nommer 2 en nommer 3 se x-komponente moet hê. Krag 1 se x-komponent, krag 2 se x-komponent en krag 3 se x-komponent. Jy gaan hulle almal bymekaar moet tel. En jy gaan krag 1 se y-komponente, krag 2 se y-komponent en krag 3 se y-komponent en jy gaan hulle almal bymekaar moet tel. Nou, jouw handboek het ook sulke voorbeelde in, waar jy drie kragte gaan doen. Jy kry dit nie maklik in die toets nie, want is te veel punte wat jy moet afstaan vir dit. Maar is niks anders as wat ons nou gedoen het. Jy gaan nou net drie ekse by mekaar tel en drie eie. In fact, een van die kragte is maklik. Kyk na krag 3. Sy eie komponent is net 180 newton suid. Sien jy dit? Die groen krag. Sien julle? Wie sien julle? Ok, wat is sy x-komponent? Sy linkerkant na rechterkant toe? 0 newton. En vir 0 newton hoef jy nie richting te gee nie, want hy het die richting. So eintlik is daar ene peanuts gewees. En die ander twee gaan jy met fisies uitwerk met hoeke. Right. Goed. Let's kyk wat ons dan nog wat ons wil doen. Daar is nog een voorbeeld wat je kan afnemen als je hem wil doen voor oefening. En dan gaan we volgende week werken met krachten en eeuwig. Kijk, daar is nog tijd. Ik ga nou 5 minuten van je tijd vatten en dan gaan we een paar minuten vroeger klaar wees. Ik ga die klasse in die aande 6:45 beginnen. Oké, niet 7:00. Ik maak 7:00 eerst klaar met de andere klas. En ek 7:00 klaar maak met 'n ander klas, dan kan ek julle nie voor die tyd inlaat nie. Dis alles gebeur op die nippeltjie. So is makliker om net daai 15 minute break vir my te vat. En jy kan vir my begin voorbeelde aanstuur van 7:00 af wat jy wil doen. Onthou van volgende week af as jy nou meer werk gedoen het by die skool of as ek veel werk begin aangee om te doen, dan gaan jy voorbeelde vir my aanstuur wat jy wil hê ek moet doen. So as jy nou byvoorbeeld nou 'n huiswerk voorbeeld gehad het wat jy nie kan doen nie, dan stuur jy dit vir my met 'n WhatsApp foto aan en dan doen ons dit. Nou. Hallo. Okay, man. Ja. Okay, ek wil gaan vir iets nuuts wys. Net vinnig. Ons gaan volgende week weer daaraan aandag gee. Nou, julle kon tot dusver almal dit doen. Sien nou maar ek het 'n hoek daar van 30 grade, ons maak dit maklik en hier is 90 grade. En ek sê, hierdie lengte is x, ek weet nie wat dit is nie, en daar is 8 meter. Wat is x? Wel, sin van 30 is teenoorstaande op skuins. Nou, waar moet x regteen? Ek kyk, x maal sin 30 is gelyk aan 8.
dan deel ik die sin 30 terug. 8 gedeeld deur sin 30 is wat? Ja. So dit kon julle allemaal doen. Dit is graad 10 wiskunde. Ja. Hallo. Daar's van met nou. Hallo. Ek het 'n bietjie virus, maar jy kan. Nou, wat gebeur as ons dit het? 'N driehoek wat 99 grade hoek kan het. Hierdie is 62 grade. Hierdie is 15 meter. Hierdie is, kom ons sê, 40 grade en hierdie is x. Dan gebruik ons die sinreël of die sinusreël. Dis nuwe wiskunde en ek gaan volgende week met jou praat oor dit. Ek wil net dit vir jou wys. Dis uiters maklik. Die sinusreël lyk so. A op sin A is gelyk aan B op sin B. En dit kan jy eers ignoreer. Maar dit beteken niks vir jou nie. So wat jy gaan doen is, jy gaan 'n lyntjie trek tussen die hoek en die sy wat oorkant mekaar staan. Kyk of jy verstaan wat ek nou gedoen het. Die 15 meter staan reg oorkant die 62. En die x en die 40 grade is reg oorkant mekaar, né? Sien jy? Dan wat jy in soek ek? Ek soek x. Dan gaan ek 'n vergelyking opstel. Ek gaan die x sit as 'n breuk bo op 40 grade. Ek gaan net skryf sin 40. En dan gaan ek die bekende kombinasie met die sy se afstand bo sit. Onthou die sy is albei bo en die hoeke is onder sin 62. En dan gaan ek maal met sin 40 regdeur. So, hoe lyk dit? As ek maal met sin 45 regdeur, dan is dit sin 15 sin 40 op sin 62. Wie het gehulp nodig met wat ek nou gedoen het? Ek het albei kante gemaal met sin 40, eintlik op 1. Toe kanselleer hy hier en daar, toe bly hy net x oor, en toe spring hy daar bo-op, né? Nou tik gou op jou calculator, sonder second function, sonder enigiets. Tik net in jou calculator, breek 15 bo sin 40, sluit die hakkie, en onder sin 62, sluit die hakkie. Dan kry jy 10,92. Reg. Ja. Hoe weet jy dis reg? Wel, die 40 grade maak 'n kleiner mondjie oop as die 62 grade. So die ding wat oor kan die 62 grade sit, moet altyd langer wees as die ding wat oor die 40 is. 10 is minder as 15. Dis reg. Ons gaan volgende week weer aandag aan dit gee, want dit het ons nodig om van ons ewewigsomme te doen. OK. Nou, as jy dit by die skool leer, by jou skynat juffrou, by jou fisiese wetenskap juffrou, as in hierdie volgende week, nee, dan moet sy net vir jou die volgende dinge herinner. Dit mag nie eintlik meer dit doen in ons nuwe syllabus nie. Maar ek gaan volgende week weer praat oor. Maar ek wil nog steeds sê, ons moet dit leer. OK. Volgende week vertel ek. Ons klas is klaar. Ons gaan nie, tensy jy enige huiswerk vra het, wat jy wil vra, gewoonlik as ons so 10 minute voor die tyd klaar is, dan gee ek vir jou kans om huiswerk sommer vir my aan te stuur. As jy het, dan stuur jy gaan vir my aan. As jy nie het nie, dan hoef jy nie te bly vir die klas nie. Ons sal volgende week weer voluit werk. Ons het nog nie so baie om te doen nie. Anders wag ek gou-gou vir jou vra. Of jy kan wag en kyk hoe ek ander kinders vra. Bye, Wim. Ek dink jy kan gaan. Het jy my? Dankie, Wim. Margo? Ek en Margo het van môre tot Vrydag het ons 'n skoolkamp. Ja. En ons gaan nie werk nie. So ek is nie seker of ons een of ander tyd hierdie gaan doen nie, want ons is nou besig met Newton. Dis eintlik 'n baie baie goed. Ja, dis eintlik 'n goeie ding, want dit beteken dit julle gaan ook nie baie met Newton nou doen nie, want julle het 'n skoolkamp, né? Ja. Maar so, dan kan ons volgende week.
Het gesê ons gaan eerst Newton 2 ook leer en dit is... Nee, Newton 3. Of Newton 3. 1 en 3 gaan ons doen en dan weet ek nie wat ons dan nog gaan doen. Dat gaan 1, 2 en 3. Oké, maar dit is awesome action. Ek weet wat jou juffrou doen. Jou juffrou wil nie nou vektore doen, jy sê wil wag vir die wiskunde onderwijzer om vir julle hierdie sinusreël en goedes te verby. Ja, ek dink ons die eerste kwartaal 3 of 2 ja. Ja, jou juffrou is slim. Sy los die wiskunde verduideliking vir die wiskunde en dan na dit julle gaan die retrieg en wiskunde ook doen, dan gaan sy eers vektore doen. Maar dit pas ons op 'n manier. Sy het nie verduidelik, sy nie hoef te verduidelik nie. Ja. Dit pas ons op 'n manier want volgende week gaan ons nog vektore in ewewig doen. So dan gaan julle nog steeds uit sink wees, maar julle gaan ook die baie Newton klaargemaak doen in die week wat julle nie by die skool is nie, né? So dan ons het nou gedag, het ons iets gedoen van ook kragte wat in ewewig is. Ja. So dit is min of meer dieselfde goed. Maar ons hoef dit nog nie uit te werk, ons presies skryf. Ja. Jy gaan sien, volgende week gaan jy nog 'n bietjie sukkel om by die klas te wees en die week daarna gaan ons begin by Newton en dan gaan jy weer voorvol. Maar ons gaan julle inhaal. Okay. Ons begin. Ons doen nie volgende week Newton nie. Die week daarna begin ons met Newton. Hallo, okay. Okay, julle. Right. Bye-bye. Okay. Bye.